With that love. Die story se naam is Not a Tough Guy. But in die story sê ek tough guy. Wat ek wil hê julle moet mooi verstaan. Elke keer as ek sê is 'n tough guy, wat ek eintlik bedoel is not a tough guy. Vang julle dit? Ek is rich in mind en ek is hier om steek te maak. 15 years old. Nike tracksuit, Jordan tekkies, goud in die mond, my fades in, on my way to the corner, weet jy hoekom? Want ek is 'n tough guy. Meisies van 15 jaar oud. Hoe hy so sexy? Het jy gesien sy Nikes? Jo, hy. Hy is my tough guy. 18 jaar oud jong man. Dropped out of school, mes in die sak, kan op 'n koel. Skuif van die pyp, elke weekend in die zone. On my way to the corner, weet jy hoekom? Want ek is 'n tough guy. Nou kry jy daai meisies van 18 jaar oud. Ek gaan nou my burger vir jou. Hy kan staan, hy het 'n gun. Hey. Hy is my tough guy. 21 jaar oud. Ek kan staan, die is my grond en hy gaan dood vir dit. Kom met my. Weet julle hoekom? Want ek is 'n tough guy. Meisies van 21 jaar oud, luister mooi, want by 21 is julle nie meer girlfriends nie, maar ex-girlfriends. En die is julle woorde. Ek wil niks hoor van die ding nie. Die ding, hy kan nie sy kinders onderhou nie. Hy is niks van 'n tough guy nie. Jong dame, jou kind vra nou vir jou mami. Waar is my pa? Mami, wie is my pa? Jong dame, hy is die nagevolge van gaan agter 'n tough guy. 25 jaar oud jong man. As jy nog lewe by die tyd, sal al die jare van op die hoek staan, es sal nou druk wees op jou. Sy's binne 'n oorlog, sy's in die tronk of sy's homeless. Baie van jou vriende wat jy nou het, hulle is nou jou enemies. Som van hulle dots jou en die wat hulle bekeer het en lekker jobs het, hulle wil niks te doen wees met jou nie. Maar hy was die mense van jou grond, die grond wat sy so voor lief was. Maar nou is die grond nie meer lief vir jou nie. Maar sy was mos 'n tough guy. Nou is sy 'n juvie wat sit in die tronk. Gefonnis vir jare, dan is sy nog jong. Imagine, sy word nog gesentence for life. Wanneer sy uitkom, jou lewe is om. Hulle maak ons laaitie so dom. Wat as dit gebeur saam met hom? Verlei aan 'n antie se kinders wat sy nou moet iets in die lewe bekom. En kykie, das een iets wat ek nie verstaan nie. Boet sy kan nie wil steel van jou money. As sy gedrak is, dan roep sy jou tannie. Sy join nou 'n gang met 'n fake Fabiani. Hier is 'n gun, sy moet iemand gaan skiet. Hier is 'n mes, sy moet iemand gaan stiek. Kykie, die dag as sy sit agter tralies, niemand kom visit nie, sy word vergiet. Van hoekom, sy is mos die tough guy? Maar wanneer wil sy ja nou wys raak? Ken vroue wat in is vir shoplift, ken manne wat in is vir huisbraak. Respek vir jou as 'n daughter, but leer ons se kinders nou violence. 'n Elder of sy is 'n groot man, so asseblief gee hulle But something to guidance. remember, jongspan. Hy wat julle dinge tough guys. Sy sal die res van jou lewe oor jou skouers moet kyk vir iets wat jy nie moet weet is nie. Ek gaan jou nou een ding sê en dis die waarheid. 'n Regte tough guy, hy is 'n man wat opstaan in die oggende, vroeg in die oggende, en gaan werk vir sy familie. Al lyk sy nie sy werkie, maar by die week, werk hy soos dit die beste ding is wat kan gebeur in sy lewe. Jong dame, sy soek 'n so man. Jong man, sy wie se so man, want hy is 'n regte tough guy. Ek is Rich in Mind. En ek is Michael Palmer. En ons is hier om steek te Steek maak. te maak. Tough guy.